Okay, terwyl almal praat, Nico, ek gaan vra dat jy dan vir ons aangaan met die nominasieproses, miskien net die regstelling maak wat jy moet, asseblief Nico. Baie dankie voorsitter. Ek bevestig die nominasies wat tans ingedien word, is die nominasie vir die visievoorsitter wat eerste verkies word. Ons het nominasies ontvang, indien verdere nominasies ingegee wil word, gee asseblief vir die verkiesingskomitee of hou dit net nie lig. Ek bevestig die nominasie vir visievoorsitter wat eerste verkies word. Nomination for Vice-Chairperson elected first. That nomination are being closed now. Thank you very much, Nico. Nico, wat is hierdie nou? Okay. Goed, Kongres, nou is dit noodsaaklik dat ons voortgaan met die nodige grondwetwysigings, goedkeuring van die nodige grondwetwysigings. En ek wil my verstout om te sê, ons het in die afgelope 6-7 weke het ons nie minder as 1100 van ons lede in die gesig gekyk by ons streeksvergaderings en ek dink ons het 'n redelike deeglike proses deurgegaan om te verduidelik waarom ons hierdie wysigings nodig het en wat die impak daarvan gaan wees. Goed, die eerste ek sien hier so, Richard, you to facilitate the questions on die eerste wysiging wat ons voorhou is die verandering van die name. Voorheen is die hoofbestuur, die raad wat verkies sal word dan nou as julle dit goedkeur, is voorheen bekend gestaan as die hoofbestuur. Nou as ons weer teruggaan in die geskiedenis toe die boere hulle self georganiseer het en hulle eie organisasie gebou het, toe was daar nie personeel nie en was daai persone wel die bestuur, was hulle uitvoerend van aard en het hulle die organisasie gedryf. Hoe ons nou lyk, ons het 'n personeelkorps, 'n baie bekwame personeelkorps wat ons besigheid dryf en die hoofbestuur van vandag is nie uitvoerend nie, is wel raadgewend en is die grondwetwysiging dan so wat ons vra dat jy goedkeur is om die hoofbestuur se benaming dan verander na die raad toe. Boonbehalwe dit wat die dagbestuur was, is die nuwe benaming van die dagbestuur is dan die uitvoerende komitee. Nou die dagbestuur was nog altyd uitvoerend, in die sin van die dagbestuur het 'n mandaat vanaf die hoofbestuur gekry om besig te wees met personeelsake, die finansies ensovoorts. So die dagbestuur was van nature uitvoerend en voortaan sal die dagbestuur bekend staan as die uitvoerende komitee. Nico, is dit al die benamingsveranderings wat ons moet aanbring? Goed, Kongres, ek gaan u dan vra dan nou gaan ons daardie grondwetwysigings goedkeur. U is welkom om deel te neem in die gesprek, sou u anders dink. Die ander wysigings is om die rol en funksies te klak. Goed. Kan ek by wyse van 'n handeklap dan nou vir u vra, keer u daai goed. Baie dankie, Nico. Volgende grondwetwysiging wat ons moet goedkeur is in ons grondwet, in ons huidige grondwet, maar sê die grondwet, die hoogste gesag van die organisasie is Kongres. Nou, Kongres versamel eenmaal 'n jaar en Kongres gaan altyd die voorreg, die reg en die plig hê om die leierskap van hierdie organisasie aan te wys. Die voorsitter en beide visievoorsitters word jaarliks aangewys en die raadslede word elke tweede jaar aangewys. So dit bly die Kongres se reg, se voorreg en se plig om dan seker te maak dat die regte mense in bestuur van sake is. Alhoewel dit onmoontlik is om Kongres, die 368
afgevaardigdes kongres toe tot verantwoording te roep vir dag tot dag aktiwiteite in die organisasie. En is die beplande wysiging dan om die raad, soos wat die raad dan nou voortaan bekend staan, as die uitvoerende gesag dan van die organisasie dan daar te stel in ons grond. Dit maak dit net dat die verantwoordingslyn reguit is, laat almal deeglik kan verstaan, soos die Engelsman sê, the buck stops here. So the buck doesn't stop at Congress anymore, the buck stops with the board. Okay, however, I want to emphasize, dit bly nog steeds, daardie raad bly nog steeds verantwoordelik en moet deur kongres tot verantwoording geroep word. Dit sal nooit verander nie, dit gaan altyd so bly. Kan ek aanduiding kry van kongres, gaan ons daardie grondwetwysiging soos verduidelik ook goedkeur. Baie dankie kongres. Nico, is daar enige ander wysigings wat ek miskien gemis het? Kongres, ek sê vir jou baie dankie. En wat jy nou net gedoen het, jy het GraanSA in staat gestel om sy toekoms effektief tegemoet te kom. Ek sê vir jou baie dankie. Ek wil veral vir ons ouer lede absoluut die gerusstelling gee. Ons het alles in ons vermoë gedoen om seker te maak dat hierdie organisasie u organisasie bly. Dit kan nie anders wees nie. Dankie. Goed, Nico, ons beweeg dan aan. Jy sê jy is reg met 'n verkiesingsaankondiging. Dankie, Nico. Voorste, baie geluk. Weer eens een enkele nominasie ontvang vir die visievoorsitter. En dit is meneer Richard Krige. Baie geluk. Congratulations, Richard. The mic is yours. Ja, dankie voorsitter. Miskien moet ek begin om te sê, ek dink die laaste paar jaar was baie hard op die hoofbestuur in die dagbestuur en ons het deur moeilike tye en ek dink die mate wat ons mekaar ondersteun en die voorsitter regtig 'n lekker span en dis 'n voorreg vir my om hier deel te wees van hierdie organisasie. Lang trane, my tyd gaan op 'n einde loop op 'n dag. Ek is bereid om nog aan te gaan en dankie vir die vertroue wat julle in my het om nie 'n nominasie teen my in te dien of my teen te staan, die nominasie wat ingedien is. En dan net om te beklemtoon, ons is hart en siel hier met die bestuur van julle sake. Dis 'n toegewyde span, nie net uit die leierskap uit nie, maar die personeel en julle hoor dit 'n paar keer al vandag. Maar dit is vir my persoonlik 'n voorreg om hierby betrokke te wees. Oor die 18 jaar wat ek nou al betrokke is en 14 jaar op die raad. Jy bou 'n liefde op vir die mense wat hier voor jou sit vandag, die bedryf en die organisasie. En ek dink ons dra dit so hoog en Derek wat ook nou 'n lang tyd betrokke hier by die organisasie is, laat dit vorm deel van jou, laat jy alles in jou vermoë doen om regtig ons sake op die hoogste vlak en die beste vlak. En ons het ook gehoor van die sprekers vandag, ek dink dis 'n massiewe voorreg en ek wil sê, laat ons so 'n organisasie het wat na ons sake omsien. En ek kyk hier oor die vloer en ek sien die voorvaders wat hierdie organisasie ingelyf het en gestig het en ek eer hulle. Ons sou op 'n heeltemal ander pad en 'n heeltemal ander koers gewees het, was dit nie vir GraanSA nie. Ek self wat 'n produsent is, kan 'n dag nie insien wat GraanSA nie meer daar is nie. Ons is 'n leier in die landbouomgewing en ons sal voortbou op die suksesse wat reeds behaal is en ons is toegewyd aan die saak namens julle. Dankie. Voorsitter, Kongres, ons volgende nominasie is vir die visievoorsitter wat tweede verkies word. For the nomination for the Vice-Chairperson to be elected second. You're welcome to fill in the forms,
hand it up or give it to the election committee. Thank you very much. So Congress, we're going to deviate for 5 minutes or so quickly from our official agenda. Just born out of this morning's discussion and the realities that we are facing in South Africa, particularly in the grain sector right now, and the challenges that we face for sustainability, and the immense privilege that we have to have the chairman of the board of the Landbank present with us today, I'd like to invite Thabi and Nkozi to come up and share a short presentation with us and share her opinion with us, so that we can hear from the horse's mouth how we're going to face this challenge that we have together. So Thabi, if you could come and join us. Thank you. Dankie voorsitter en 'n goeie middag na die kongres. Soos die Landbank voorsitter, ons waardeer die geleentheid, die uitnodiging, die geleentheid om saam te werk. Die Graan-SA vernoot is baie belangrik, and this is a relationship that we as the Landbank continue to nurture. I have been sitting at the back patiently, Chair, really listening to farmers, taking in what our key constituency as the Landbank has been saying, and truly just to all the members, these are not issues that are new. It's been extremely difficult to hear the challenges of the sector towards this once great institution. I sit there at the back and I reflect on how this institution is really a shadow of its former self and has really failed a lot of you, and for that we apologize. Chair, many members will be aware that over the past 2 years we've been on a process to rebuild the Landbank, to stabilize our balance sheet, to rebuild our products, to prioritize what needs to be prioritized, to bring back the development mandate and what the founding legislation requires from this entity. We've started to do some very great work with Grain SA, having engagements with Grain SA since last year. I've also had a number of very promising engagements with the new CEO, Tobias Doyer, who has a direct line to me really to discuss the needs of the grain industry. We have also, Chair, for those of you who engaged with some of our bankers on the ground who remain open, have opened up all commercial lending. Chair, that includes term loans, long-term loans, production loans, and the grain industry, to reiterate, remains our largest segment. We are currently in discussions, and we were actually just even talking about that further during the break, with the Department of Agriculture around drought relief measures. When there's disaster, government must come to the fore. That is our job, and we recognize that. Last year, we launched the Agro Energy Fund to assist farmers that are struggling with load shedding. We did a similar initiative for the COVID-19 situation, and we need to do the same for the drought. Unfortunately, execution has been slow with these previous 2 programs. And at this present drought, we've told ourselves that we're not going to wait for the situation to get any worse. And we have already started to engage. Even though the crop estimates committee, etc., seem positive, we have seen the impact firsthand for us on the ground. So these are some of the initiatives, voorsitter, that I wanted to really share with members, that ons hoor julle. Ons hoor julle. My Afrikaans is poor, I'm trying. So I'm hoping I'm saying the right things. Ons hoor julle, and certainly, Grain SA is certainly one of our most important partners. We cannot turn our backs on the grain industry. You will continue to see our faces. You will continue to engage and hold us to account. So really, I just thought, Chair, that I should share those insights with the Congress, really give members the opportunity to ask any questions. My colleagues from the insurance side are here. They've been doing great work with the likes of Santam Agri on a multi-peril product offering for the country. My colleague also looking after the research and disaster side of the business is also here. So please engage with them, hear what they have to offer, hold them to account, take their phone numbers, call them, call me.
when things aren't happening, because this is what we need to do. We must do our jobs, and unfortunately, there's no excuse. So really, I just wanted to make that offer to you all, and thank you. Thanks, Chair. Thank you. Thank you so much, Congress. I think you will agree with me. That was 5 minutes very well spent. Very well spent. Thabi, and we heard this morning that we need coffee dates. I'm so glad to hear that you and Tobias have exchanged numbers. Make sure that we have more than 2 coffees. Okay. Thank you very much. Thanks, Congress. We'll carry on with our standard agenda then now. Thank you, Chair. Andre, if we can ask some questions now on the Vivox app, if you guys don't mind grabbing your phones. And the first question is really about communication. How should we engage with you, specifically around the issues or the WhatsApp tool? I can't see it on the screen in front of us. Say. Nee, dit gaan weer te vinnig wees, Andre. You'll have to give us another shot at that one. There we go. Good. Alzina's can't wait to see what's happening here. Yeah, somebody's going to read that for me. 12%. Yeah. 86% part. 86% part. 12% didn't know it existed. Goodness gracious. Guys, if you don't know, please speak to your regional representative. He's the guy with the green shirt sitting at your table. You're welcome to throw a bottle of water at him. Sorry, no, you must ask him to please put you on the WhatsApp group. Alzina will throw the bottle of water. Choose your preferred method of receiving communication from Grain South Africa. How would you like us to engage and share information? There the options are WhatsApp groups. I thought this was going to be a selection, but you can go on the WhatsApp group, the SMS, the SA Grain Mag, Telegram, email, podcasts, or the electronic newsletter. What's on the screen? Goed, ons gaan aanbeweeg. Nico het 'n aankondiging op die nominasies. Voorsitter, die nominasies vir die voorsitter wat tweede verkies word sluit nou. The nomination for the Vice-Chairperson elected second are closing now. Kongres, in Engels het ons 'n gesegde, jy weet, dis all the P's. Proper planning prevents poor performance. So our regional meetings, we addressed our issues, we had very thorough explanation, very thorough planning, and we've made up a lot of time. We anticipated discussions with regard to our constitutional amendments, and we've made up some time. So Japie, short of putting you on the spot, you had a point that you want to carry in, that you wanted us to look at. If you're comfortable to do it now, I think now is a good time. Kongres, as daar enige brandpunte is wat u voel, ons as organisasie moet aanspreek, is u welkom. As Japie klaar sy punt ingedra het, wil ons graag by u hoor. Waarmee is dit wat u verwag ons besig moet wees? Ek sê vir u dankie. Voorsitter, kan ek net iets
iets sê oor die streeksvergadering. Go ahead, Richard. Terwyl ons vir Japie wag, dankie voorsitter om na vorentoe te kom. Ek wil julle net die versekering gee dat uit die streeksvergaderings wat gehou is, die 1100 produsentenlede wat ons gesien het oor die tydperk wat ons besig was met die streeksvergaderings, dat ons reeds saamgestelde dokument opgestel het oor die vrae en die uitdagings wat julle geopper het op baie vergadering. Daai punte wat daar saamgevat is op baie opsomming, sal hulle wegvind na die verskeie werkgroepe waarvan toepassing, en dit sal deel vorm ook van die strategiese sessie wat Graan SA sal hou, en dan die raad daarvan deel maak in April maand. En ek wil jou net die versekering gee dat elke punt wat geopper is op baie streeksvergaderings, het ons ernstig opgeneem, en dit is reeds voor ons en saamgestel, en ons gaan werk maak daarvan. Baie dankie voorsitter. Dankie Richard. Japie. Veel geluk te wens, dankie met 'n pragtige kongres, dankie met pragtige bywoning. Voorsitter, en is daar enigins wat ons julle aan gaan hou, is dat julle vanoggend baie maklik hierdie grondwetwysigings deurgekry het. Maar ons sal u hou daaraan dat u gesê het, Ja, hierdie produsente bly in beheer Ja. van hierdie organisasie. absoluut. U moet ons mooi hoor. Dis die een organisasie waar ons nog produsente in beheer het en gaan hou. Dis ons vra nie, ons sê vir u. Nee, dat kan nie anders nie. Voorsitter, ons teken daagliks vir miljoene rande, dis namens streek 23 wat ek hierdie indra. En ons teken daagliks vir miljoene rande bestellings en kontrakte. Ons het al voorheen daaroor gepraat. En die vraag wat ons vra is, besef ons die impak en kan ons nog regtig iets daaraan doen of is ons te ver uitgelewer aan ons verskaffers en ons afnemers? Ons teken soms op 'n iPad, weet ons die Afrikaans daarvoor nie. En wie wat nog erger is, voorsitter, meestal teken ons deesdae op so elektroniese blokkie met 'n elektriese pen. Het jy al ooit gekyk wat u teken? Wat die impak daarvan is? Waarheen dit verwys? Waar die fynskrif is? En het jy al ooit geweier om dit te teken? En gesien wat die impak daarvan is? Ek het dit al verskeie kere gedoen. Trouwens, ek weier standaard om dit te teken. Die handtekening word elektronies ingelees en bevat op die strokie wat ek dalk sou ontvang, ook weer 'n verwysing na 'n fynskrif ooreenkoms of ooreenkomste wat ek nog nooit gesien het of gelees het of verstaan of bereken het nie. Die vraag is, hoekom doen ek dit? Hoekom doen u dit? Hoekom teken ek iets waar die verteenwoordiger in 99% van die gevalle, en ek het dit gaan toets, die verteenwoordiger nog nooit die ooreenkoms gelees het of verstaan wat geteken word nie. Maar hy laat jou teken. En dit maak nie saak of jy nou by die bank is, of by die maatskappy, of by die hospitaal, of waar ook al nie. Hulle het nie 'n idee wat hulle vir jou voorsit om te teken, en jy moet net maar gou teken. Hulle weet presies waarom hulle vir jou wys om te teken. Jy teken by die afgee van jou motor vir 'n diens, of die apteker se bestelling, of die hospitaal se opnamevorm, of nog erger waar jy bestelling plaas, en dis waar dit ons belangrik raak, vir onkruiddoder of saad, vir etlike miljoene rande, sonder om te kyk wat jy teken, of nog erger, sonder om in staat te wees om te kan kyk wat jy teken. As van daai bestellings wat by jou uitkom, dat jy die fynskrif nie kan lees nie, maar dit word van jou verwag om te teken. Ek het vir jaar geval gehad, waar, omdat ek weier om te teken, dat ek nie my bestelling kon kry vir laat ons maar sê, 2-3 miljoen rand se saad nie. Die manne raak nou so arrogant, hulle vroeër, as hulle by jou kom, daar's een maatskappy, maar die laaste 20-30 jaar, die verteenwoordiger trek self dood, en sê, ek het laat doodgetrek. Dan trek hy dit self dood, daar die verwysing na die fynskrif, en in sy geval was het meeste gevalle nog, die fynskrif is op die agterblad, as jy omblaai, kan jy dit lees. Dit is nie soos die elektronies goed, waar jy dit glad nie kan sien nie. Jy teken vir die bank en vir 'n produksielening, en is maar te bly om te kan teken, waar die agent vir jou wys om te teken, dan doen jy dit vir geld, om te leen vir jou hele oeswaarde, en let wel soms op volgende oeste.
Wat erger is, jy teken sommer vir opvolgende oeste weg sonder om te weet en nog erger, jy bevestig dat jy wat jy geteken het nie weer kan ongedaan maak of terugtrek of soos die Engelsman sou sê nullify nie. Selfs nie eens as jy jou volle skuld sou betaal vir die huidige nie. Kom ek lees vir die fynskrif op een van die 16 bladsye fynskrif, so fyn dat jy het amper nie met jou oog kan lees nie. Van een van die verskaffers wat ek self mee besigheid doen. Ek het 'n hele paar. 21:14 lees, die kliënt bevestig hiermee dat hy alle vorige rekeningsstate van die maatskappy ontvang het. Hy al die inskrywings, debiete en krediete en of enige ander inskrywings wat daarin verskyn of gemelde rekeningsstate nagesien het en dat die bedrag gemeld en die gemelde rekeningsstate korrek is. Dis maar so 'n stukkie, 1000ste van wat in hierdie kontrak staan. Ek lees vir verder. Elke sekuriteitsstelling verseker die skuld van die kliënt aan die maatskappy, ek lees nie die naam nie, ten opsigte van enige en alle skuldoorsake. Het sy, luister mooi, het sy dit reeds verstaan of in die toekoms sal ontstaan. Ek teken mos nie sulke goed nie, nee. Hier is net Japie wat sulke simpel goed teken. Ek wil die waarborg gaan kyk 'n bietjie slag. Ek lees vir verder. Die akte en hierdie terme en voorwaardes bly deurlopend geldig op hierdie en toekomstige transaksies tussen die partye, totdat die maatskappy in sy uitsluitlike diskresie dit skriftelik kanselleer. Ek lees verder. Dit dien as deurlopende sekuriteitsstelling en die sekuriteitsstellingsgewer, dis u, se verpligtinge daaronder bly voortbestaan, nie teenstaande enige verandering in die kliënt se verskuldigheid aan die maatskappy en nie teenstaande die tydelike uitwissing daarvan. So dit help nie jy betaal jou skuld nie. Die akte kan nie deur die sekuriteitsstellingsgewer, dis u, herroep word nie en bly van krag tot die maatskappy om skriftelik onthef. Voorzitter, ek vra dat ons as kongres, dat ons eie organisasie daarmee weggetrek. Ons het dan ten minste nog een organisasie waar ons eie mense het. Want by baie ander plekke kan jy hierdie goed nie vra nie, want die mense wat ons verteenwoordig is, sit stewiger en lekkerder aan die ander kant van die tafel, as wat hulle, soos u nog, verstaan dat ons praat oor boerebelange. En ons vra dat ons organisasie ondersoek sal instel, en hoor mooi, en aanbevelings sal maak wat billik sou wees, vir beide partye. Want ons wil ook nie nou weer eensydig na die ander kant toe gaan, ons moet aangaan met ons besigheid. Ons moet die saad kan koop, ons moet die insette kan koop. En die partye en vir ons sal meehelp om produsente en lede op te lei en te ondersteun in die regte wat hulle het as medepartye tot 'n ooreenkoms. 'n Ooreenkoms het altyd twee partye, dis ook u as produsent, dis nie net die man wat vir jou kom neersit en sê, teken nie. Verder vra ons voorzitter dat hierdie werk gedoen sal word deur Graan Suid-Afrika self, onder leierskap van die voorsitter, en dat daar nie lede op die komitee of werkgroep sou dien, wat betrokke is, of geaffekteer sou kon wees nie. U verstaan wat ek bedoel. Veral vra ons dat hierdie saak nie verwys word nie, maar in huis behandel word. As ons kyk in ons notules, daar is laas jaar baie van die beskrywingspunte hier verwys, byvoorbeeld, kom ek noem die naam na Agribusiness, om te sê, dis 'n algemene saak. Voorstel, hierdie sê ons is nie 'n algemene saak nie. Dis 'n saak wat ons as graanprodusente, wat ons hier wil hê, juist in die verwysing na die vorige punt om te sê, dat dit nie maar weer wegraak aan mense wat op 2 stoele sit, op 12 stoele sit nie. Ons wil produsente, vir ons produsente kyk na hierdie saak, en kom aanbevelings oor hoe ons dit kan hanteer, billik, regverdig, teenoor ons insetverskaffers, maar daarom ten minste teenoor ons ook. Baie dankie, voorzitter. Baie dankie, Japie. Kongres. Dankie. Ek aanvaar dit dat ons daardie versoekie eenparig ondersteun. Dis reg. Goed. Ons is daar enige ander vrae, brandpunte wat kongres wou lig? Ons het die geleentheid nou. As daar nie is nie, dan gaan ons vir Standardbank vra. Nico Groenewald. Nico, gaan jy voorkom? Ons luister graag, Nico.
Julle vir my daai presentationkie opsit asseblief. Voordat hulle dit doen, dalk net so vinnige woordjie van my kant af. En ek het vanoggend aandagtig geluister na wat op die paneel gesê is. En ek moet dan vir Mkali Skuman sê, die finansiële advies wat hy daar gegee het, is werklik indrukwekkend. En dis goed waarna ons kyk. Ek herinner my altyd self dan, ek my altyd self ook knyp wanneer dit gebeur, want ons sit reg agter die bedryf wanneer bedrywe deur sekere siklusse gaan. En ons het dit al soveel keer gesien dat ons beste besluite maak in moeilike tye. Ons maak ook ons swakste besluite in goeie tye. En dan speel die goed teen mekaar uit. So onthou dit maar na aanleiding van die raad wat Kali Skuman gegee het. OK, ek gaan gou vinnig met julle oor iets gesels. Dit gaan ook 'n bietjie klein wees. Ek was die week by 'n kongres daar in Niele se wêreld daar in Ryds oor hernuwingslandbou en daar's toe 'n professor, ek dink dit was professor Lou van Stellenbosch. En sy praat toe oor plantproduksie en plantpatologie en al die goed wat ek glad nie verstaan nie. En sy praat toe onder andere oor Ludwig se wet. En sy verwys daarna so asof 'n mens dit nou wat op universiteit was, dit sou onthou uit jou eerste jaar en dit slaat my toe soos 'n nat vis. Ek kon dit glad nie onthou nie. Ek moes gaan oplees wie is Ludwig se wet. En toe tref dit my ook, maar ek onthou dit nie want ek het plantproduksie gepluk in my eerste jaar, ek moes dit geherrie. Maar in elk geval, Ludwig se wet gaan daaroor dat as daar van al die produksiefaktore, as daar een faktor 'n tekort is, dan beperk dit die plantgroei. En dan moet jy dit eers aanvul voordat die ander plantfaktore ook dan nou bykom. Dis nou in kort en ek dink ek gaan hom weer pluk, so vergeet dit maar. Toe sit ek en dink, nou as dit nou die ding is wat ek glad nie kan onthou van my eerste jaar nie, wat is dit wat ek kan onthou van my eerste jaar? En wat ek wel toe kon onthou is die hele aspek rondom produksiefaktore. En vir die akademiese puriste, en ek het vir Ferdi ergens gesien, so Ferdi, jy gaan tent om aan gate in my teorie skiet, maar daar is basies 4 produksiefaktore, en daar is baie al geskryf dat dalk meer is, maar daar is basies 4, en dit gaan oor grond, dit gaan oor arbeid, dit gaan oor entrepreneurskap, en dit gaan oor kapitaal, en dan is die konklusie dan nou natuurlik, as jy dan nou ekonomiese groei wil hê, dan kry jy dit deur die kwaliteit en die kwantiteit van hierdie produksiefaktore te verhoog. Toe sit ek en wonder, en dis nou waar my akademiese teorieë heeltemal gaan platval, of daar enigstens 'n vergelyking of 'n verband is tussen wat Ludwig gesê het en wat met produksiefaktore aangegaan. Maar laat dit nou daar, dit kan die slim ouens na kyk. Net voordat ek die volgende skyfie opsit, en daar's net 4 en ek gaan baie vinnig wees, so net om 'n bietjie konteks te gee, banke doen snaakse goed en hulle kyk na spesifiek hoe ons na bemarking kyk en dan gaan banke en hulle het 'n bepaalde nasionale teorie of 'n fokus. En jy sal opmerk dat laas naweek het Standard Bank die Cape Town cycle reis geborg. So ons is nou redelik gefokus op fietsry. En Abri en my vriende daar by die Rooi Bank, hulle sponsor weer die Cape Epic wat nou oor binnekort gaan plaasvind. So die banke is nou op die fietsry tema. Toe dink ek nou na aanleiding van hierdie goed wat ek nou net gesê het, as ek nou na fietsry kyk, en dit nou as 'n tema gebruik om 'n paar vergelykings te tref, en ek moet praat oor waaroor lê ons wakker, en eintlik wat is die oplossing so waaroor ons wakker lê. Kom hierdie ding by my op. Daar het 'n oue boek geskryf, sy naam is James Clear. Die boek se naam is Atomic Habits. En dit gaan daaroor, as 'n mens met al hierdie probleme sit, hoe los jy dit op? En hy het spesifiek die Engelse fietsryspan gevat. En sedert 1908 het die Engelse fietsryspan een enkele goue medalje gewen op die Olimpiese spele. En slegter nog is dit, die Engelse tot op daai stadium, dit was in die vroeë 2000s, het die Engelse span in 110 jaar nie 'n enkele medalje gewen op die Tour de France, wat die grootste fietswedren in die wêreld is nie. Dit het so sleg gegaan met die Engelse span, dat een van die groot fietsvervaardigers selfs gesê het, ons gaan nie ons fietsse vir julle beskikbaar stel, ons wil julle ons fiets aan julle span gekoppel hê nie. So sleg het dit gegaan. Toe stel hulle 'n ou aan, met die naam van Brailsford hier in die vroeë 2000s. En die ou het hierdie strategie toegepas. En ek dink dis iets wat ons nou kan vat in boerdery ook. En hulle noem dit the aggregation of marginal gains.
En hy het gesê ons moet net vir die volgende jaar elke dag net 1% iets beter doen. Ons kan nie al hierdie groot goed vat nie, ons gaan dismally fail. Kom ons vat net 1% per dag en ons maak dit beter. 5 jaar nadat hy met die strategie begin het, die Britse fietsryspan in die 2008 Olympiese Spele, het hulle 60% van die beskikbare medaljes gewen. Toe gaan hulle verder 4 jaar later in Londen. Toe wen hulle 9 van die events daar. In daai selfde jaar, toe gaan 'n ou met die naam van Bradley Wiggins, en hy word toe die eerste Britse ryer wat die Tour de France gewen het. En net daarna toe kom 'n ou met die naam van Chris Froome, wat redelik bekend is, en hy wen dit, en hy wen dit 2015, 16 en 17. Die kort en die lank van dit is, die ouens het gegaan en gesê, ons kan nie alles gelyk verander nie. Kom ons vat die klein goedjies en ons vat dit stap vir stap en ons maak dit reg. Nou waar pas dit in? So dis hierdie teorie van verandering en verantwoordelike verandering. En dis nou ook waar ek dink waar Standard Bank nou moet inkom. Daar's ook 'n ding geskryf oor vir al die verskillende stappe en ek gaan nie by alles stil staan, dit gaan te lank vat. Maar as een van die stappe wat gaan as jy verantwoordelik wil verander, en dit gaan ride with the right crowd. En dis waar ek dan nou wil sê, as jy dan nou kies, na al jou insetverskaffers en al jou, maar maak seker dat die ouens wat jy kies die regte crowd is. Vanuit Standard Bank se perspektief af, ons is reeds vir 165 jaar in landbou, ons het ons ontstaan in landbou gehad in die wolbedryf in die Oos-Kaap. Ons is die grootste bank in Afrika by wyse van bates. En ek dink ons het deur al van hierdie seisoene gegaan en ek het net nog gesit en dink, toe Kali ook 'n melding gemaak het van die sitrusindustrie. U onthou 2016-17 was, wat dink ek toe was dit die droogste jaar in 100 jaar. Weet jy wat, ons is daar deur. Toe kom die sitrusindustrie so 2 jaar terug en hulle het 'n geweldige klap gekry op die markte. Weet jy wat, ons is daar deur. Ons sit nou met 'n paar krisisse, ek glo ons gaan daar deurkom. Samewerking is die antwoord. Van my kant af baie dankie, en dan wil ek net so vinnig afsluit met die laaste ding. Een van die boere in Pieter Retief se wêreld bel my nou die dag. En hy sê vir my, jong, jy kerm heeldag oor my cashflow. En dis nou die ligter deel van die lewe. En hy sê, maar hy het die antwoord gekry vir sy cashflow. Ek sê ja, want ek het die ou se cashflow al gesien, is nie vir sensitiewe kykers nie. Ek sê ja, hoe het jy nou by die ding uitgekom? Hy sê die antwoord vir my cashflow is vakansie. Ek sê ja, hy sê ek was nou vir 2 weke op vakansie en my cashflow sien is baie beter as hy was toe ek teruggegaan, voordat ek gegaan het. Baie dankie, geniet die, kom ons gaan drinkies, baie dankie. Baie dankie Nico en baie dankie vir jou ondersteuning met die verversings wat ons nou gaan geniet. Goed, Nico Vermaak, gaan jy gou vir ons 'n verkiesing aankondiging maak asseblief? Voorsteur, ongelooflik, daar is 'n lese van ex-Unitas Virreis met eendrag maak mag. En vandag lyk dit vir my dat daar's net eenparige nominasies. So die visievoorsitter wat tweede verkies word, een enkele nominasie, Jeremia Mathebula. Congratulations, Jeremiah. The microphone is yours. Thank you so much, Chairperson. Thank you so much also to the producers, the grain producers, all the farmers, to show confidence in me that we're going to take the interest of the farmers with us and continue to work for the better interest of the farmers. I'm looking forward also to work with the farmers. Just to take you back a little bit, we've been hard at work, and I would like to appreciate all the commercial farmers who holding the hands of the developing farmers up to this stage. We were able to have a dedicated program of PGP dedicated to assist and established developing farmers to participate in the commercial space of the agri sector, and all the funders that are contributing, the banking sector, the funders that are here today that are assisting and funding the program.
We're looking forward to show the results. We've got a base now where we are working. And thanks for the inclusivity from the commercial producers to commit to establish and assist developing farmers. With those words, thank you very much. We're looking forward to working together and make Grain SA and grain producers great. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Jeremiah. So, Congress, we're going to enjoy a quick break and a snack, courtesy of Standard Bank, and we'll call you back as soon as we're done there.